Het is amper naweek en tijd om te ontspannen, maar niet voordat ons van oulaas hierdie week kyk na belangrike aktuele nuusgebeure nie. In vanaand se program kyk ons na die grondkwessie en bespreek wie moontlik eerste geteken kan word. Ons kyk ook na die jongste verwikkelinge in Zimbabwe. Maar ons begin met een moordverhaal wat om in Polokwane in die noorde van die land afspeel. Die saak van Ramesh Patel, een voormalige professionele hokvechter, wat glo sy vrou en daarna sy ma vermoor het. Romente Botha en kameraman Hanu Labuskaghni vertel ons meer. Die verhaal van Ramesh Patel, een 31-jarige sakeman van Polokwane, lees soos 'n riller. Hy word van die moord op sy vrou aangekla en sedertdien is ander lede in sy familie uitgewis. Belangrike getuies het ook verdwyn. Dit het Suid-Afrika en veral Polokwane aan die praat en ons het 'n draai by die plaaslike koerant kom maak. Kyk, daar's baie mense wat bespiegel. Hulle dit is 'n saak wat jy nie hof toe kan gaan en weet ek hulle gaan net uitstel of hulle gaan net. Daar's elke keer 'n kinkel. Daar's iewers iets gebeur wat net nuwe verwikkelinge is en jy weet nie waar jy weet nie wat gaan gebeur in die volgende hofsaak nie. So en ek dink dit is dinge wat gebeur wat oor laat rek, monde laat oop hang. Dit is hier in Dubai straat in die Nirvana woongebied waar die 28-jarige Fatima Patel vermoor is. Ramesh sê hy is onskuldig en beweer 'n inbreker het haar vermoor. Fatima is in April 2015 met 'n bofbalkolf geslaan, verwrig en in die kop geskiet. Ramesh is 'n week later in hegtenis geneem. Daarna is hy op borgtog van 250,000 rand vrygelaat. In Augustus van die volgende jaar is Ramesh se pa, Feroz Patel, 'n bekende sakeman in die gebied, in Polokwane se nywerheidsgebied deur gewapende rowers doodgeskiet. Niemand is nog in verband met sy moord in hegtenis geneem nie. So wat 'n jaar later, in September 2017, is Ramesh se ma, My Jean, in haar huis in die kop geskiet. Ramesh, wat ten tyde van die moord op borgtog was, is enkele dae later hiervoor in hegtenis geneem. Die vermeende huurmoordenaar is ook aangekeer, maar het ontsnap en glo na Zimbabwe gevlug. Toe die saak weer in Julie vanjaar hervat het, was Ramesh se broer, Razin Patel, veronderstel om teen hom te getuig. Hy het nie vir die hofverrigting opgedaag nie. Die polisie het hom opgespoor en na 'n plek van veiligheid geneem. 'N Week later is hy op die R71 tussen Sanien en Polokwane geskiet, 2 keer in die kop en 2 keer in die arm. Hy het wonderbaarlik oorleef en herstel glo goed. 'n Man is in verband met die aanval in hegtenis geneem en op borgtog vrygelaat. Ek dink mense is bekommerd. Weet hulle verwag daar moet baie vinnig arrestasies begin gemaak word, want hierdie ding kring net al hoe meer uit. En ek dink die gemeenskap begin nou vrae en hulle wil antwoorde hê en hulle verwag arrestasies. Ramesh Patel se volgende hofverskyning is in September. Fatima se ma, Feroza Chunara, het met ons gepraat oor die emosionele tol wat dit eis en hoe haar dogter nie so 'n gruisame einde verdien het nie. I just cannot understand why and how, you know. It's been hard for the family, for me, her sisters. Every time we get closer to the truth, something happens. Something that drastically happens. Either the witnesses disappear, or, you know, something happens that delays the case. And the case is being delayed now for 3.5 years. And most of all is we want to get closure. I want her kids to start living. She's got 3 little young kids, but they're living here with us now. The baby's 3 years old. He was 4 months old at the time. And I feel we got to get closure so that the kids can start living a normal life. They've been through too much. They're under therapy now. They're going for treatment, therapy treatment. And I feel they lost their mother, you know. And it's the worst thing that could happen to them. They were such a close family. She loved the kids. And I just feel when I look at them, when I look at these kids, I feel that how could any person ever do this to these kids, you know? It's not right what a person or persons did to these kids, to rob them from their mother.